Nou, kom ons kyk wat sê Romeine 11 vers 24. Want as jy afgekap is van die olyfboom wat van nature wild was, en teen die natuur op die mak olyf ingeënt kan word, hoeveel te meer kan hulle dan, wat het van nature is, op hulle eie olyfboom ingeënt word? Nou, hier is die gelykenis wat Paulus vir die twee stamme en die 10 stamme gebruik, om te verduidelik hoe dit gekom het, dat die 10 stamme teruggekom het. 25 sê, want ek wil nie, broers, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie. So hier kom die ou verbond, op en bloot, jy lees hom, jy verstaan hom. Hier kom die nuwe verbond, verborgenheid. Nou, hoe kom nou so moeilik? So dat julle nie eie wys mag wees nie. Wanneer is jy eie wys? Eie wys. Ek is wys. Ek verstaan. Ek ken. Nou, wie is die ouens wat dit sê? Hulle sê, die doodsbeenere was baie ander gewees, onder andere. Dit is baie goed wat gesê word, maar is onder andere een van die goed. Nou sê hy, 25, want ek wil nie hê, broers, dat julle hierdie verborgenheid nie moet weet nie, want dan gaan jy eie wys wees. Jy gaan dink jy weet. En as iemand gaan kom en vir jou die waarheid gaan gee, gaan jy sê, maar ek weet, dis eie wys. Maar jy weet nie dat dit 'n verborgenheid is nie. Jy dink dis open bloot, maar dit is nie, dis 'n verborgenheid. Wat is die verborgenheid? Dat die verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. Is daar 'n verwarring oor hierdie vers? Totaal. Die wêreld hardloop in al die rigtings wat daar is, want dis 'n verborgenheid, maar almal is eie wys. Almal sê, dis eenvoudig, ek verstaan dit. So lief het God die wêreld gehad, en gemaak disippels van al die nasies, is al wat ek nodig het. Wat is verborgen aan dit? Ek kan dit mos lees en het verstaan. Jy verstaan nie die beginsel van God nie, dis verborgen. Jy lees dit, maar dis nie wat daar staan nie. Dis verborgen. So wat gebeur nou? Nou sê hy, as jy eie wys is, dat 'n verharding ten dele oor Israel gekom het, totdat die volheid van die heidene ingegaan het. So ek lees dit net wat daar staan, en ek sê, oh, ok, maklik, maar ek weet nie, daar is 'n verborgenheid in nie. Nou mis ek iets.